Gister toe ry die army en die polisie is almal daar deur Kakiestyd en goede. Maar jy sien net daai in Plattekloof, in Durbanville, in die Goodwoodsie. Tussen ons gemeenskap waar ons mense hy goede toelaat. So ek sê dat daar moet, soos nou, ek het 'n jaar gelede teruggetrek in Elsies, gewoon te voorbeeld maar. Toe is daar voor my deur so 'n paar potholes. En karre ry uit oor en as dit reën, dan staan die water. Toe bel ek die munisipaliteit. Toe sê ek, luister hier man, ek bly in nommer 15 24 Laan. Voor my huis is daar potholes. Kan julle die potholes kom regmaak? Lots so dinge se 1 3 dae later, daar's die potholes is toe. As ek sien daar's ouens wat daar verbyloop wat hulle die boete, wat soek jy hier, sê jy bly mos so nie. Waarvan het af kom jy? Nee oom, ons gaan ek sê okay, maar ek wil jou nie sien hier aangaan en okay. Okay, meneer. Ons doen net daai nie. Ons het meer mense wat leadership en ownership moet vat van hulle plek. Want nou lyk dit almal in Elsies is so. En as jy hoor iemand bly in soos as ek hulle sê hulle, mense is de, hulle dink ek bly daar in Plattekloof of Durban. Sê ek bly in Elsies. Is dit, pastor? In die Elsies, is dit daar vir jou ook is so gevaarlik? Sê ek, nee, daar is nog baie stil by my. Maar is 'n stigma dat daar 'n handjievol mense veroorsaak. Ek voel wanneer die leiers opstaan en hy goed address en ook hy mense wat so aangaan address. Want hulle represent nie vir my nie. Maar in die mind van gemeenskappe, ander gemeenskap, represent hulle almal.